Jesaja hoofstuk 13. Jesaja, sin van Amos, het hierdie boodskap oor die vernietiging van Babel gekry. Kyk hoe die vlae waai terwyl die vyand aanval. Moedig hulle aan, Israel. Waar jy vir hulle terwyl hulle optrek teen Babylon om die paleise te verwoes van die hoë en magtiges. Ek, die Here, het hierdie taak vir my heilige leer opgelê. Hulle sal bly wees wanneer ek verhoog word. Ek het hulle geroep om my woede af te koel. Hoor die geraas op die berge. Luister hoe die weermagte opruk. Dit is die geraas en geroep van baie nasies. Die Here, die Almagtige, het hulle hiernatoe gebring om 'n leer te vorm. Hulle kom van ver af lande. Hulle is die Here se wapens. Hulle sal die hele land vernietig. Skreeu van angs, want die Here se tyd het gekom, die tyd dat die Almagtige verwoes. Elke arm hang verlam van vrees. Selfs die sterkstes se harte smelt te mekaar van vrees. Vrees gryp hulle met verskriklike pyne, soos van 'n vrou wat geboorte skenk. Hulle kyk hulpeloos vir mekaar terwyl die vlamme van die brandende stad op hulle gesigte weerkaats word kyk die dag van die Here kom die verskriklike dag van sy gramskap en sy gloeiende toren die land sal verwoes word en ook alle sondaars die lig sal donker word bokant hulle die sterre son en maan sal geen lig gee nie ek die Here sal die wêreld straf oor sy boosheid en bose mense vir hulle sonde. Ek verpletter die arrogansie van trotse mense en die verwaandheid van die magtiges. Min mense sal oorleef teen die tyd dat ek my werk voltooi. Mense sal so skaars wees soos goud, skaarser as goud uit oefier. Want ek sal die hemel skud en die aarde sal uit sy plek verskuif wanneer die woede van die Here, die Almagtige, kom en die tyd van my brandende toren. Almal sal hardloop tot hulle uitgeput is op pad na hulle eie lande toe. Soos bokke wat gejag word, soos skape sonder 'n herder. Enige een wat gevang word, sal met die swaard doodgesteek word. Hulle babas sal voor hulle oë doodgeslaan word. Hulle huise sal geplunder, hulle vroue verkragt word. Ek wek die medies op teen Babel en geen bedrag silwer of goud kan hulle omkoop nie. Die soldate sal die jong manne met pile plat skiet. Hulle sal geen genade hê vir hopelose babas en geen simpatie toon met die kinders nie. Babel, jy is die gloorierigste van die koninkryke, die blom van die Galdeese kultuur. Jy sal so Sodom en Gomorra verwoes wees as God jou vernietig het. Die stad sal nooit weer herrys nie. Geslagte sal kom en gaan, maar die land sal nooit weer bewoon word nie. Arabiere sal nooit weer daar tent opslaan nie en skaapagters sal hulle kudde nie daar laat oornag nie. Net woestyn diere sal in die pyn roep en rondloop. Die huise sal vol uile wees. Vol strooe se sal tussen die ruïnes bly en wilde bokke sal daar rondedans. Henas sal in die vesting roep en jakkels jakkalse sal in die paleise hulle lêplek maak. Babelon se dae is getel. Sy tyd van verwoesting is naby. Jesaja hoofstuk 14. Die Here sal genade bewys aan die kinders van Jakob. Israël sal steeds sy volk wees. Hy sal hulle terugbring en weer laat bly in hulle eie land. Vreemde mense van baie verskillende nasies sal kom en deel word van die volk Israel. Die volke van die wêreld sal die Here se volk help om terug te kom en die mense wat in hulle land kom woon sal hulle dien. Die wat Israel gevang het, sal gevang word. En Israel sal oor sy vyfhonderd regeer. In daardie wonderlike dag as die Here sy volk laat rus van leiding, verwarring en wrede slawerny, sal jy die koning van Babel spot. Jy sal sê: "Die magtige is vernietig. Ja, sy astrantheid het opgehou. Want die Here het jou bose mag verpletter en jou regering laat val." Jy het mense vervolg en hulle aanhou slaan sonder om op te hou. In jou woede het jy nasies onderwerf met genadeloose aggressie. Nou is die hele aarde rustig en stil. Die mense kan weer sing. Selfs die bome van die bos, die sitrusse en seders van die Libanonberg sing hier die vreugdevolle lied. Jou mag is gebreek. Niemand gaan weer kom en ons afkap nie en die doderyk is daar opwinding oor jou aankoms. Die dooies, ook wêreldleiers en magtige heersers, staan op om jou te verwelkom. Hulle roep almal met een stem uit: Nou is jy net so swak soos ons. Jy het net soos ons geword. Jou mag en krag het verdwyn. Dis saam met jou begrawe. Die vrolike musiek in jou paleis het opgehou. Die bed onder jou is myers. Jy maak jou toe met wurms. Hoe het jy uit die hemel geval, blink ster, seun van die môre? Jy is op die aarde neergegooi, jy wat die nasies van die wêreld verpletter het. Jy het mos vir jouself gesê, ek sal na die hemel toe opklim en my troon bo God se sterre neersit. Ek sal regeer op die godeberg vaar in die noorde ek sal opklim tot in die hoogste hemele soos die allerhoogste sal ek word maar in plaas daarvan sal jy in die doderyk beland in sy diepste deel almal daar sal jou aangaap en vra kan dit die man wees wat die aarde met sy koninkryk geskit het is dit die man wat die wêreld in 'n woestyn verander het Es dit die koning wat die wêreld se grootste stede platgevee het en geen genade vir sy gevangenes gehad het nie. Al die konings van die nasies is met eer begrawe, elkeen in sy eie graf. Maar jou lyk word in die graf gegooi soos 'n boomtak wat klaar verrot is. Jy lê in 'n massagraaf saam met die lyke van die wat in die oorlog dood is, soos 'n lyk wat vertrap word sal jy nie 'n behoorlike begrafnis kry nie want jy het jou eie volk verwoes en jou eie mense geslag mag jou seun jou nie as koning opvolg nie maak hierdie bosewigse kinders dood sodat hulle nie opstaan en die land beset of die stede van die wêreld herbou nie so sê die Here die almagtige ek self het teen hom opgestaan Ek sal sy kinders en kleinkinders doodmaak sodat hulle nooit op Babelon se troon sit nie. Ek maak Babelon verlate, 'n land vir eystervarke, vir al moerasse en vlieë. Met 'n besem van vernietiging vee ek die land uit. Ek, die Here, die Almagtige, het so gesê. Die Here, die Almagtige, het gesweer dit sal gebeur soos ek dit beplan het volgens my doel ek sal die assiriërs vertrap wanneer hulle in my land is ek sal hulle op my berge verpletter my volk sal nie langer hulle slawe wees nie ek het 'n plan vir die hele wêreld wat my mag geld oor alle nasies die Here die almagtige het besluit en wie sal sy planne kan verander wanneer sy hand beweeg reek aan te terugbring. Hierdie boodskap het ek gekry in die jaar wat koning Aggas dood is. Julle Filistyne moenie blye word omdat die koning wat julle aangeval het dood is nie. Want al is die swiep stikkend, sal sy seën erger wees as wat sy pa ooit was. Uit daardie slang sal 'n giftige slang kom, 'n vleiende draak wat julle sal verbrand ek sal die armes op my weiveld laat wy wei. die mense se nood sal veilig gaan lê maar julle julle sal in 'n hongersnood uitgewis word die bietjie wat oorbly sal ek vernietig huil julle filistynse stede want julle is verdoem smelt in mekaar van vrees want julle gaan vernietig word 'n magtige leër kom uit die noorde ne een soldaat deins terug vir die geveg nie wat moet ons die boodskappers van die vyand antwoord sê vir hulle die Here het Jerusalem gebou en hy sal die armes onder sy volk daar beskerm Jesaja hoofstuk 15 hierdie boodskap het ek oor Moab gekry in een nag sal Moab se stede ar en kier verwoes word Jou mense in Dibon sal by hulle tempels in heiligdomme huil. Hulle sal huil oor die lot van Nebu en Medeba. Hulle sal hulle koppe kaal skeer uit verdriet en hulle baarde afskeer. Hulle sal rouklere dra wanneer hulle op straat kom. Wat aan elke huis en op elke plein sal mense bitterlik huil van verdriet. Die geroep uit die stede van Gesbon en elale sou van ver af gehoor kan word selfs tot in Jahas die dapperste soldate van Moab skreeu van angs ek huil oor Moab sy mense vlug na Soar en Eglat Cilisia alheilende klim hulle die skenste na Lugit toe uit 'n mens kan hulle hoor huil al die pad van Geronahim toe Selfs die water van Nimrim het opgedroog. Die gras het verdroog en die plante het verdwyn. Niks groens het oorgebly nie. Die vlugtelinge is so desperaat dat hulle net die besitting saamvat wat hulle kan dra. Hulle vlug oor die wilgerspruit. Die hele land Moab huil van een kant tot die ander kant. Van Eglaiim tot by Be'er Elim. Die stroom by Tebon is rooi van die bloed. Maar ek is nog nie klaar met Tebon nie. Daar sal die leeu se oorlewendes vang, die wat probeer weghardloop en die wat agterbly. Jesaja hoofstuk 16. Vluchtlinge uit Moab, stuur uit Sela in die woestyn lammers na Jerusalem om die koning van Juda se gunst te wen. Soos vladderende voeltjies wat uit die nes geskop is, so is die vroue van Moab by die Arnon druwe. Help ons, roep hulle. Beskerm ons teen ons vyande. Beskerm ons vlugtelinge teen hulle aanvalle. Moet ons nie verraai nie. Laat Moab se vlugtelinge tussen julle bly. Beskerm ons tot die vernietiger verbygegaan het. Wanneer verdrukking en verwoesting verbygegaan het, En die vyfhond verdwoei net sal Dawid se troon deur liefde gevestig word. Van daardie troon af sal 'n getroue koning regeer en hy sal doen wat regverdig en reg is. Is dit Moab, daardie trotse land waarvan ons so baie gehoor het? Sy hoogmoedige gespog en arrogantie is alles weg. Die hele land Moab huil. Ja, julle mense van Moab, Hyl oor die rosintjiekoeke van Kergeres. Hyl oor die verlate plase van Gesbon en die wingerde van Shebma. Die wyn van hierdie wingerde het konings van nasies dronk laat word. Moab was soos 'n wingerd wat gestrek het tot by Jasser en gerank het tot in die woestyn. Die ranke het tot by die dooie see gekom. Maar nou het die vrou die wingerd vernietig. Daarom huil ek verjaser en die wingerde van Shema. My trane loop oor Gesbon en Elale, want julle vrugte oes en graan oes is vernietig. Weg is die vreugde, verby is die gejuig oor die oes. Die vrolike sang en geroep in die wingerde word nie meer gehoor nie in die parskype trap niemand wyn uit nie. Want ek het 'n einde gebring aan al hulle oesvreugde. Ek huil oor Moab. Ek is baie hartseer oor kier geres. Die mense van Moab sal op die heuwels hulle gode angstig aanroep. Maar dit sal nie help nie. Hulle sal roep na die gode in hulle heiligdomme, maar niemand red hulle nie. Die Here het dit lankal oor Moab gesê. Maar nou voeg die Here by binne 3 jaar wat so ondraaglik sal wees soos vir 'n dagloner wat hom afsloof sal Moab se glorie en baie mense min oorbly. Hulle wat oorbly sal min en swak wees.